soos 'n stem in die woestyn leeg in die duine sand wegsak. Verloor in die skuifberge, wind verwaai, sneef my roep na jou, gekwyn. Geen echo gehoor, net suiging in die suising van die wind wat die landskap skuif en jou verloor. Kruip jy weg tussen berge geskuif, elke dag elders gaan soek, in dorre sand vervloek, verdwaal gelaat, tussen skuifberge haaikaal, raak my woorde krabbel, verstuif. As ek net 'n echo van jou stem kon hoor, of is dit in die sand verloor? Is jou stem verstil in die koue nag gekil? Of is dit die woestynse dag wat jou stem verswelg in God verlate hel, verskroei na van bo? Woestyn verdwaal soek ek na God, woordskraal, maar dis orakeltaal, sonder samehang, in krabbel letters opgevang, soos die woestynse sand landskap skep, onverwant. Is jy ooit te vind, of deur die sand verslind? Word ek woestyn gebind, gekeer om niks te vind? My vraag verslurp, in woestynsand opgesuig. Jou antwoord versweë, laat my verleë, woestyn verdwaal, sonder woord of taal.